Okay, Christian is terug. Annika is op pad terug. Everybody's almost back. Ons wag net vir summary. Dit is net van my waterbed afgeval nie. Meneer, wat se chapter is ons nou van daai vak? Waarmee gaan ons nou begin? Okay, topic 5. Topic 5 is hoofstuk wat ek van hierdie boekie gaan kyk. Ons doen nou Dis hoofstuk 8. Dis hoofstuk 8, ja. Okay, kwai. Dankie, Motivation, hoofstuk 8. Dankie, Annika. Ons wag net gou vir summary terug te kry, dan gaan ek nou hoofstuk 8 doen, dan gaan ek aan waar ek opgehou het. Kyk, lyk vir my almal is terug. Where we finished off and what I wanted to start with is to say every particular, and we've seen and we've dealt with Maslow's hierarchy of needs, where Maslow says there are a specific order in which needs are usually satisfied. The most basic ones first, and then we're getting to that skydiving and climbing Mount Everest, self-actualization, bucket list kind of events that happens once all your other needs have been satisfied. Dis hoekom Elon Musk allerhande tricks soos hier uit. Hy het nie meer om meer geld te maak nie. And by the way, hy's nou verby Warren Buffett. Ek dink hy's nou die 6de rykste mens in die wêreld. So not bad for a Joburg boy. But the fact is, he's doing what he's doing at the moment because he enjoys it. He's just ticking off all those things that he always wanted to do and go to Mars and go to the moon and whatever, because designing flying cars, because he's achieved everything else. Financially, you know, it's how much more do you want to earn? So it's when you reach that point that your self-actualization needs come in and are satisfied. But basically, people, what happens and what motivates you is that you have an actual situation that you find yourself in. Now, in our actual situation, we all have needs. It could be anything. It could be a basic need. It could be a safety need. It could be a esteem need that needs to be satisfied. We all have needs. For you to actually satisfy that need, the marketer needs, through advertising, all kinds of marketing communication, they will stimulate an arousal for you to act and change your actual situation to the desired situation. The actual situation, I'm hungry, but I'm not that hungry that I need to eat something immediately. The marketer comes in and he plays a little jingle on the radio with the ad that advertises a new KFC special, lunchbox, or whatever, and that is the arousal. The need has been there. The arousal now stimulates your action to get to the desired point, and the desired state that it's also referred to as is to satisfy that need. Take action by buying that particular product, because that's going to get you to your desired state. So I want you to, in this chapter, also understand the actual state, and through the drive state. The drive state is where the need arousal happens to get you to that point of making a decision, because that's your desired state that you've done to reach. Actual state, where we are at the moment, desired state is where we will be once we have acted on addressing the need that we have by taking a decision or making a decision, buying that product or using that service, because that's going to satisfy our need. And the need satisfaction point is our desired state. Okay, everybody clear on that? That's the first important or one of the important aspects of this particular chapter, to understand how we advance through those stages of where we are
and where we end up by acting on the information that we received via all kinds of marketing communication from the company or the brand to get to that point where we satisfy a particular need. And that process that I've just explained to you happens regardless what products we need or what need has to be satisfied. That is exactly the same process that we go through every single time that a decision is taken. Remember, we can go back to that chapter where we addressed. No, we haven't done that yet. We're actually going to do that in the final chapter of this assignment, of this module. But there are steps that you are familiar with in the consumer decision-making process. And those 5 are that we identify that we have a problem or a need. Secondly, we start gathering information. Then we evaluate all our options. Then we make a decision to purchase the product or service. And then we do a post-purchase evaluation. We did that in marketing last year. Those 5 steps in the consumer decision-making process has not changed. We'll do an entire chapter just on that, which is the final chapter in consumer behavior. But you can see now that although it appears as if I'm jumping around, you can now see how these things start fitting into the gaps. It's like you've started to build the puzzle, you've done the frame already, and you're starting to fill in some of the pieces, and there are a couple of gaps open, and we are getting closer and closer to completing the puzzle, so we can see. We can have the same picture that's on the front cover or the box of the puzzle, and the attempt with this particular module, in my opinion, is to try to tie together a lot of loose ends that you have in different subjects have already been exposed to. Op hierdie stadium, julle, wil ek vir julle vra. Julle is nou al amper halfpad deur julle tweede jaar. Nou, julle is al halfpad deur julle tweede jaar. Van al die vakke wat jy gehad het in jaar 1 en jaar 2 tot op hierdie punt, begin julle 'n prentjie vorm van hoe die dinge nie as losstaande modules en vakke soos dit aangebied is bestaan nie, maar begin julle nou al verstaan hoe hulle by mekaar inpas, waar daar oorvleelings is. Annika? Ja, meneer, want van die vakke vat hand in hand met die ander. En soos ons die goed leer, sien ek dit in die winkels en ek leer dit op soos in die buitewêreld. So is definitief behulpsaam. Ek dink dit gebeur. Dit is hoekom ek sê aan die begin in jou eerste jaar, in daai 1 Februarie maand, dan dink ek, oh my goodness. Ek weet nie, dit maak nie vir my sin nie. Dis net as jy van een klas na 'n ander klas gaan, jy kry die inligting, jy verwerk die inligting, maar dis nog nie heeltemal lekker vir jou seker. Dit maak nog nie vir jou eintlik sin hoe dinge by mekaar uitkom nie. En ek dink, Ja, en dit is die rede hoekom ek gevra het is om ek oorweeg op hierdie stadium ook om self verder te gaan studeer en spesifiek in curriculum ontwerp. En van die goeders wat ek nou sover al met my eie navorsing en kom ons sê nie formele navorsing ontdek het, is dat die belangrikste ding van enige kursus is om 'n storielyn te hê wat begin. Kyk, Rooikappie moes eers deur die woud stap voor sy by die wolf gekom het. Jy weet, sy het nie eers by die wolf gekom en hy het haar opgeëet en toe gaan die storie aan nie. So daar's 'n spesifieke kronologiese verloop en sodra ou begin besef dat jou kursus het ook so 'n kronologiese verloop, dan begin dit sin maak. Dan begin jy amper dit meer geniet, want jy verstaan dit. Dis soos enigiets, as 'n ou vir jou sê, dis hoe dit werk, dan gaan jy vir hom sê, okay, raak dit interessant, maar jy het geen idee nie, want dit maak nog nie vir jou sin nie. Sodra jy dit verder begin ondersoek en jy kry meer inligting, dan begin dinge in plek val. En eintlik wat Annika nou gesê het is, jy is besig om te bestudeer hoe verbruikers optree, en eintlik in dieselfde proses is jy nog steeds 'n verbruiker jouself ook.
So jy begin nou half, okay, ek sien wat die bemarker hier probeer doen. Amper geval vir daai ene. So jy het nou op hierdie stadium half 2 hoede op en ek dink wanneer ou daai punt bereik het, dan maak dit jou studie van die veld van bemarking soos wat jy op hierdie stadium doen in die 3 jaar diploma. Dit maak meer sin. Dit is nie meer kom ons sê losstaande onderwerpe nie. Jy verstaan hoe dit by mekaar inpas en jy gaan teen die einde van jou 3de jaar die hele storielyn kan verstaan en jy gaan al 'n tydlyn kan sê skryf van jou 3 jaar se studies. En hoekom 'n sekere ding op 'n sekere tyd aangebied is en nie vroeër in die proses nie. Enige vrae op hierdie stadium? Meneer, ek het nou baie gelag. Jy het nie van jou bed afgeval, wat sê jy sommer nie? Nee, ek het nou baie gelag. Ek het nie geweet my laptop se Bluetooth is aan nie en skielik verdwyn meneer se stem en ek wil soos net uitlaag. Toe kom my pa in toe sê hy nee, hulle hoor meneer se stem klip hard daar binne oor my speaker. Okay, ek het 'n groter audience as ek gedink het. Ek het ook net julle 3 wat Ja. Okay. Stop dit nie weer gebeur nie, net as ek iets wat ek nie mag gesê het nie. Nee, sorry. Nee, ons het geen geheime tussen mekaar nie, so dit is dis nie 'n probleem nie. Ja. Ek wil gou vinnig individueel van julle op hierdie stadium. Enigiemand enige vrae, meer as welkom om te vra. Wie het al gekyk na hierdie video's? Onthou, moenie nou vir my nonsens vertel nie, want ek weet of julle gekyk het na die video's. Ek kan sien hoe julle gekyk het na die video's. Dit wys langs die video. Christian, ek weet jy nog nie gekyk aan hom. Ja, hierdie lyk vir my bekend, so of ek is nie mekaar met 'n ander vak of ja, ek weet nie. Julle sal nie glo nie, maar dit gebeur nogal baie en dit vat nogal baie keer goeie beplanning om nie die mekaar te raak nie, want almal hierdie goed het ons in omtrent al die ander vakke soos hierdie physiological needs, safety needs, dit is. Nou jy weet hoe ek voel op hierdie stadium, want weet ek bied dit aan en dan wonder ek, okay, right, het ek nou dit vir eerstejaars gesê? O nee, ek het dit vir tweedejaars gesê, maar eintlik is dit min of meer dieselfde. En ek dink dit bring ons by 'n baie belangrike ding uit. Daar's sekere essensiële komponente, dit maak nie saak hoe dit verpak en daar's sekere goeders wat konstant bly. Of nou COVID is en of 'n pandemie is of 'n lockdown is en whatever ook al of 'n tsunami, dit maak nie saak. The basic things still remain the same. And that's what I was trying to say to a group of other students when we were differentiating or comparing traditional marketing with digital marketing. Where digital marketing is not, a lot of people initially feared that digital marketing is going to replace marketing, is basically marketing 2.0. It's not. The basics of marketing remain the same. Whether you do it in a traditional manner or using modern technology. The basic principles still remain the same. Die 4 P's van bemarking is nog steeds die 4 P's van bemarking. Daar het nie nou eens iets verander nie, as gevolg van COVID nie. Dit is interessant wel om tog te gaan lees, want meer en meer van jou aanbiedinge wat in die verlede gedoen is, waar jy die telefoon opgetel het en 'n afspraak met 'n ou gemaak het of met 'n besigheid gemaak het om hulle board of directors te gaan sien, om 'n presentation vir hulle aan te bied sodat jy die besigheid kan kry. Dit word nou op 'n ander manier gedoen. Dit word virtually gedoen nou. Dit is die roete wat dinge gaan. Jy weet, en dit is, kom ek sê, ek dink waar ons sou gewees het met digital marketing is half die time frame het so half collapse as gevolg van COVID-19. Dit is baie goeders wat nou eers 2 jaar van nou af miskien wat reeds beplan was, maar eers dan sou geïmplementeer word nou al geforseer om voor te geskied. So die volgende vraag wat ek vir julle gaan los, en ek gaan nie antwoord daarop gee nie, ons gaan by volgende geleentheid verder op gaan dink weer daaroor en kyk 'n bietjie en Google 'n bietjie rond of die volgende of artificial intelligence nie eintlik jou volgende groot
faktor is in bemarking nie. Die gebruik van spesifiek AI in bemarking. Tot watter mate geskeur dit reeds en waartoe kan dit gaan? Ja, as ons 20 jaar terug gepraat het, mense het gepraat van vreemde voorwerpe en as ons gaan nie te lank of te wag nie, dan gaan Elon Musk ons 'n vreemde motor uitbring. So die feit van die saak is mense baie keer word hierdie goeders al gefast track as gevolg van in hierdie geval nou kom ons sê 'n wêreldwye pandemie. Maar dit is interessant want julle gaan mense wees wat wanneer julle klaar gestudeer het volgende jaar en julle kwalifikasies verwerf het, gaan julle in 'n nuwe wêreld intree wat die post-COVID-19 wêreld gaan as bekend staan. En jy gaan die basiese grondbeginsels van jou kwalifikasie gaan jy nog steeds behou, maar jy gaan dit moet aanpas in kom ons sê die nuwe normaal. Dink 'n bietjie daaroor, dink tot 'n mate hoe artificial intelligence wat se rol dit kan speel en dalk reeds al speel. Mense aan die einde van die dag, regardless. Meneer bekommer my. Nee, glad nie. Nee, glad nie. Jy gaan later 'n bike kan ry sonder om jou hande te gebruik, tipe van ding. Jy weet so Donkie. Dit is 'n scary ding, want nou wat gaan jy nou met jou hande doen? Jy gaan nou iets anders. Ek kan 'n paar goed dink. Jy wil die motorfiets ry. Ja, lekker. Sit jy agter 'n windscreen en drink 'n milkshake dan. Dit is nogal so, maar dit is hoekom ek ook gisteroggend op pad kampus toe gesien het, gelukkig met my seun in die voertuig, want hy nag al lank op my vir 'n bike en ek skop nog 'n bietjie vas daarteen, en toe is daar jy's 'n ou wat voor ons opgelaai word deur 'n bakkie. Ja, waarskynlik om nie altyd nie al sy ledemate gebruik het nie. 'n Motorfiets ongelukkig te sê op hierdie staan nog handels op die bar asseblief. So mense, die belangrike ding wat ons moet en wat ons uit hierdie hoofstuk uitvat, en ek sê sessies soos hierdie is om algemene bespreking, want die inligting is reeds daar vir jou in 'n video en in 'n PowerPoint. Is dat customers will always be there. Customers will always have those 5 levels of needs that need to be satisfied. For you to be successful in marketing, the secrets to remember is to start listening more to the customer. I know that the majority of companies nowadays have converted to a more customer-oriented approach where they pay attention to the feedback that they do receive from their customers, be it good or bad, to satisfy the need of the customer by offering that customer a solution to a problem. If you can fix somebody's problem, you will retain them as a consumer, and you will later on have them as a loyal customer that will start word of mouth advertising of your products, brands, and service. That is not going to change regardless of what level your needs are. If you're clever, and I believe that all of you are, the secret in marketing lies to satisfy that, to apply the process I've just and principles I've just explained to the basic level of satisfying your physiological needs at the bottom. Because if you do what I've just said on that level, as the customer advances through the levels, because they're getting a promotion at work and they earn more now, they can actually address some of the other needs that they have, you will keep them throughout all 5 of those levels of Maslow's hierarchy of needs. And then you're successful in marketing, because then you've got a customer for life. Right, julle. Op hierdie stadium, soos iemand gister vir my sê, I don't need a motivational quote right now. I need a cup of coffee.
Ek doen. So as julle enige vrae het, julle is welkom om nou die sessie is nie beperk vir tyd betref nie, dit hang van elkeen van julle se program af. As julle enige vrae het, is julle welkom. Op hierdie stadium is dit die einde van vandag se sessie. Ek het een dingetjie vergeet wat ons gister aangespreek het. Sumerie, ek het nog nie die clarity gekry oor wat sê ek GoPro. Ek wag nog om kom ons sê die regte antwoord te kry oor waar die moontlike probleme kan wees om jy nie op ProQuest kan vir prestige optel nie, hoor. Nee, Christian. quick question. Moet ons ProQuest gebruik vir academic journals of kan ons Google Scholar tekst ook gebruik? Nee, jy kan almal enigiets gebruik wat jy wil. Die ideaal is dat ons die rede kom ons met ProQuest op hierdie stadium gegaan het is omdat dit is 'n pakket wat deur Stadio aangeskaf is omdat dit so verskriklike baie internasionale footprint het en jou bronne is net aansienlik meer. Omdat ons in die Stadio groep migreer is die idee gewees om julle stelselmatig daaraan bloot te stel. Ek gaan nie sê aan die einde van die dag en ek dink geen opvoedkundige instansie gaan op 'n punt kom om te sê jy mag slegs hierdie bronne gebruik of jy moet hierdie platform gebruik nie. Nee. Dit is nie die bedoeling nie. Jy kan enige een gebruik, maar daar is nie op enige voorskrifte op hierdie stadium met enige taak wat sê jy moet 'n ProQuest source in jou reference hê en jy moet hierdie ander bronne ook hê nie. Nee, dit gaan van vakgebied tot vakgebied verskil en daarom is dit baie moeilik om daai tipe van voorskrifte daar te stel. Ja, want meneer, ek het gaan oplees op ProQuest se webwerf sê hulle as jy nie jou academy of wat ook al se naam kan kry nie, moet jy ingaan na die campus toe. En 'n password van die library of en die username kry om te kan inlog, ek weet nie. Maar ek kry nie ingelog daar nie. Dit is nou, ek wil juis, en dit is waarvoor ek wag vir die antwoord, Sumerie, want die feit van die saak is, ek is bewus van daai betrokke werkswyse, maar die feit van die saak is die library op hierdie stadium is toe. Ja. So ek wag net om te hoor wat is die alternatiewe vir ons, okay? Ja, is reg, dankie meneer. Toe terug. Right julle? Okay. Geniet die naweek. Kos maak. Ek gaan ook eendag stadium half uitkom, maar daar's nog op akties wat moet gebeur. Geniet die naweek. Ek gaan daai datapie skuif. Dankie meneer. Vir die COD klastoetjie, moet nou nie worry nie, hy gaan Dinsdag plaasvind die Maandag, jy hoor. Dis reg. Dankie meneer. Lekker naweek vir julle, hoor. Bye. Bye bye.